ek hoor ek is vry, ek hoor hier die wet vervul, en ek gaan een mooie boodskap nog praat oor hoe werk die vervulling van die wet, maar hoe gaan ek een heilige lewe lei? Hoe gaan hierdie goeders beginne regkom? En ek wil net een vinnige skrifje lees, en ek weet nie precies, hierdie Bybel van my het net hoofstuk, uit die versies nie. So, ek weet en hy so hier in die middel rond, dat ek hom net gauw kry daar, in Psalm 119. Maar die goeie ding is ek het hom gemerk. So, jy blaai net tot jy die merkie sien. Hy sê hier, is in die Engels, hy sê, every word you give me is a miracle word. How could I help but obey? Hy sê, elke woord wat u vir my gee is een wonderwerk woord. Hoe kan ek anders as om gehoorzaam te wees? Die gehoorzaamheid wat kom by die evangelie van Jesus Christus, lê nie in jou nie. Dit lê in die krag van die woord. As ek by jou kom, of as jy by die huis is, en jy hoor, daar breek een ruit, en jy hoor stemme wat praat, en jy hoor iemand klim deur die venster, hoef niemand jou 5 lesse te gee in vrees nie. Die gebeurtenis dra die krag wat die vrees in jou voortbring. Niemand gaan rond in leerdiewe en moordenaars hoe om iemand te laat probeer bang wees nie. Wie hy is en wat hy doen, besit die vermoë om die vrees in hy persoon teweeg te bring. Daai ou gaan nie in 5 lesse verskreeu nie. Jy moet eintlik gaan vir opleiding oor hoe om nie jou vrees te wys nie. Want het kom so natuurlik. Net so is het met die woord van God, wanneer die evangelie aangaande jou redding in Jesus Christus vir jou verkondig word, waar die klem nie is op jou werke nie, maar op die werk van God in die mens. Daai woord is 'n wonderwerk woord, wat binne in ons die gehoorsaamheid bewerk. Wanneer jy hoor, iemand het jou lief, hoef jy nie 5 stappe te gaan leer oor hoe om terug lief te heen. Want die liefde wat in die persoon sy lewe is, besit die krag om jou te bekrachtig om precies so te wees. En baie keer dink ons maar, as ek die wet wegvat, wat gaan my maak dat ek heilig lewe? Kom ek verduidelik het so. As die regering vandag besluit, hulle gaan die huwelikswet, waaronder ek getrouwd geraak het, hoe kan ek sê, nietig verklaar. Dit bestaan nie meer nie. Gaan jy my nie by die buurman se vrou betrap nie. Want dis nie daai wet wat by my vrou hou nie. Ek het nie daai wet nodig om by my vrou te wees nie. Die liefde in my hart is wat my by haar sit. Nie daai wet nie. En baie keer dan dink ons maar, Here, as jy die wet moet wegvat, wat gaan maak dat ek heilig lewe? Wat jy eintlik sê is, jy wil nie heilig lewe nie, maar omdat ek bang is, ek gaan help toe, sal ek maar hierdie wet gehoorsaam, so dat ek aan hemel toe gaan. Want, en daai wet kan nie liefde, as jy bijvoorbeeld, as jy nie by iemand wil wees nie, en as jy weet wat sê, jy moet by hierdie persoon wees, want dit is hoe goed die gevolge gaan wees, dan sal jy by die persoon miskien bly, maar alles wat daar gebeur, het geen lewe in nie. Dit is dood. En God het gekom om ons lewe te gee in sy verhouding met hom. Daarom het hy Jesus gegee, so dat ons nie deur 'n wettiese verhouding 'n verbond met hom het nie. Ek wil vir jou sê, die kans dat iemand wat getroud is, sy vrou verneek, waar daar nie liefde in die huwelik is nie, maar net 'n verbond, wat 'n geskrewe huweliksverbond, is baie groter as iemand wat sy vrou lief het. Want daai verbond besit nie die krag om heiligheid in haar ou voor te bring nie. Vat bijvoorbeeld Lady Diana. Sy het nie by, weet jy, mens dink baie keer, sy het nou vir Charles gelos en 'n ander man gevat en haar tipe van goeders, dis miskien nou sleg en wat ook al. As sy, en dan dink mens, miskien sy nou 'n ander ryk ou gevat, dit was vir geld of vir dit of dat. 'N vrou sal haar man los vir 'n ander man, al is hy baie armer as hierdie ou, as hy daar liefde kry. Want 'n mens is gemaak om agter liefde aan te loop.
Liefde bring commitment binnen in een mens. Liefde bewerkt dit wat rein is binnen in een mens. Nie reel nie. Geen reel kan dit bewerken. Daar is geen reel wat vir my sê, toe ek nou hiernatoe ry, toe praat ek met my seun oor die foon, en ek sê vir hom, toe ek ry, toe was hy nie daar, en toe kon ek hom nie groet en toe bel hy my. Toe sê ek vir my seun, papa wil net sê, Kobaya, gaan nou preek, was hy self een opvang, so wat ook al nie. En niemand leer het vir my, maar wat ek toe vir hom sê, is ek sê, hoor jy so, wees net wie jy is, want wie jy is, is wonderlik. Weet, daar was nie een reel in die Bijbel wat sê, jy moet dit vir iemand sê nie. Dat is iets wat in een mens leven, wat jou dit maak sê. Want dit is wat ek hoor van God af. God sê vir my, Bertie, wie ek jou geskapen het, is wonderlik, wees net jouself. En dit is hoekom dit in my leven kan wees. En daarom kan Gesp. Paulus sê, dit is nie ek wat ek doen nie, ek kan geen eer vat vir enige goeie ding wat ek doen nie. Want het is nie ek wat probeer om enige wet te gehoorsaam nie. Dit is Christus wat binnen in my leven. Dink een bykie, as daar geen wet is wat vir jou sê, jy moet enige iemand lief hê nie. Geen wet nie. Jy maak nie een staat op jou opvoeding nie. Niks nie. Al wat jy doen is, jy glo dat God in jou leven. En jy doen goeie goed. Wie doen dit dan? Dit is God. Want daar is niks wat jou forceer om het te doen nie. Jy vind die binnen in jou een leven wat begin leef. Wat die oorwinningslewe is. Wanneer jy kwaad word vir iemand, die dinge gaan ou nooit vergewe nie. En jy vind, een halve dag later, of die volgende ochend, jy voel het, ek kan nie meer vir jou kwaad wees nie. Ek vind nie die vermoë binnen in my nie. Ek vind net, ek wil weer vriendelik wees. Maar daar is nie een wet wat jy sê, jy moet of jy moet nie. Dan kan jy letterlijk staan en aanskou hoe God, nie daar nie, maar hier binnen in jou leven. Mense, dit is soveel werelde verwyder van, hier is ek nou maar, en hier is God wat daar ver is, wat sy my hierdie paar reels gesit het, en ek gaan dit nou probeer doen. En ek moet, ek onthou die eerste keer toe ek die goeie nie hoor, was vir my moeilik om te kan sê, okay, ek laat gaan hierdie, eers, dat is binnen my hart, daar was een resonantie wat gesê het, yes, hierdie is die waarheid. Maar daar was ook een ander ding van, maar is dit nie een licentie tot sonde nie, maar hoekom, hoe gaan dit dan nou werk? Nou, wanneer ons die goeie nuus hoor, dan eers ontdek ons wie God is. So is eindelijk moeilik vir een ou wat die wettiese systeem aanhang, om nou in een God te vertrou, wat hy nie eindelijk dier hy wet rarig kon sien wie hy werkelijk is nie. En om iemand wat hy nie regtig kon sien wie hy is, en nou te vertrou, dat die persoon in hom sal lewe. Want ons concept van God het verwronge geraak vanuit een mentaliteit wat sê, do good, get good, do bad, get bad. Lering is soos, en ek het self gepreek, hierdie goeders praat ek nie omdat ek aanhou het gehoord doen, nie, ek het self gedoen. Leringe van, man, as die Heere jou hond moet doodmaak om iets te leer, sal hy die hond doodmaak. Want sy belangrijkste ding in sy leven is, jy moet iets leer. As die Heere jou kind moet wegvat, of soos die getuienis wat hy nou gesê het, as jou ma moet wegvat om jou by my te kry, dan sal hy ma wegvat. Wie ek wil vir jou sê, die hart van die mens was nie ontwerp deur God om 'n persoon wat so 'n karaktereienskap het te kan vertrou nie. Ek hoop jy hoor wat ek vir jou sê. Imagine ek kom nou en ek kom bly in jou huis. En ek sê vir jou, ek is 'n goeie ou. Regtig 'n goeie ou. Om jou te kry om van my te hou, as ek jou huis moet afbrand, sal ek om vir jou afbrand. Ga jy laat ek haar bly? Maar dit is die beeld wat mense het van God. God sal my ma van my wegvat, hy sal my pa doodmaak, hy sal my kinders siek maak, hy sal daai ou kanker gee, en hy het net een doel voor oor is, jy moet by hom uitkom. En nou sê ons vir mense, hier is een God, wat ons eindelijk in menselike terme, beskryf as een persoon wat een gesplete persoonlikheid het. Want die een oomblik is hy vir jou goed, die volgende oomblik gaan hy jou sommer straf vir geen rede nie. Hy gaan jou in een swaar tyd sit om jou iets te leer. Jy weet dalk nie eens hoekom hy in die swaar tyd is nie, maar jy is nou maar daar. En dan kom ons en sê ons, dit is die soevereiniteit van God. En dan sê ons, vertrou hom.
Hoe gaan jy dit reg kry? Jy is nie ontwerp deur God om so 'n persoon te kan vertrou nie. God het binne in elke mens 'n beskermingsmeganisme ingesit om te kan weghardloop van seer af en om veilig te kan wees en dit is 'n vermoë, dit is iets binne in jou om te kan sê, as 'n persoon nie stabiel is in sy persoonlikheid nie, maak dit nie wegkom. Want daai onstabiele persoonlikheid kan jou seermaak. Dis hoekom God het binne in jou daai wat ek noem 'n geestelike senuweestelsel gesit. Dat jy kan, man kyk as jy jou hand op die vuur sit of naby 'n warm plaat bring, dan sal senuwe dat vir jou sê, "Hey, vat hom weg, jy gaan jy seer kry." Net so het God goed binne in ons ingesit om te kan sê, hierdie ou het daai ou geseën en daai ou se goed het hy sommer sy goed verwoes en daai ou het hy weer was hy weer goed. Jy gaan nie besigheid doen met daai ou nie. Jy doen nie besigheid met so ou nie. Want in jou hart kan jy nie. En nou, as 'n ander ou kom en hy druk 'n revolver teen jou kop en hy sê, weet wat, ek blaas jou breins uit, jy moet besigheid doen met die ou, nou gaan jy dit maar doen, maar jou motivering is vrees. En dis wat gebeur het, 'n God is voorgestel, wat eintlik soos 'n monster is, en dan is die hel voorgehou, as die motivering om hierdie type God te dien, wat eintlik, as jy jou eie keuse kon gehad het, en daai ou was in menslike vorm, sou jy niks met hom te doen wil gehad het nie. Hy gee vir jou reëls wat jy nie kan gehoorsaam nie, wat te moeilik is, en dan weet hy nog presies wat jy dink, en dan gaan jy nog oordeel vir elke ding. Die type God wat aan ons voorgestel is, is 'n ou wat 'n woedeprobleem het. Het 'n woedeprobleem. En 'n selfbeeldprobleem. Want as jy net nie genoeg vir hom sê, dat jy van hom hou nie, dan is hy kwaad. As jy moeg is en het by die huis gekom het en die aand in die bed geklim het, nie gebid nie, dan is hy vies. Hy is 'n persoon wat boek hou van die kwaad. Die Bybel sê die liefde hou geen boek van die kwaad nie. En God is liefde. Maar daar is 'n evangelies wat hy sê van 'n videostelsel in die hemel, man, God hou hom nie op met jou nonsens nie. Hy het beter dinge waarmee jy homself kan ophou. Goed soos jou redding. Goed soos hoe hy jou kan seën. Dis waarmee hy hom bepaal. As God hom die hele tyd moet bepaal met wat elke ou verkeerd doen, daar bly omtrent 7 biljoen mense op hierdie aarde wat elke dag sondig. En nou kom jy nog by my en ek preek in George. Ons 'n klomp sakemanne daar. So 30 ouens en terwyl ek preek, spring een nou op. In die preek, hy sê vir my, Bertie, jy weet nie hoe baie God sonde haat nie, dis hoekom jy preek wat jy preek. Toe sê ek vir hom, jy weet nie hoe baie God sonde haat nie. God het sonde so gehaat, dat hy besluit het, kom ek verwyder dit, in een offer. Want hy wil nie weer en weer en weer met die ding deel nie. Hy het dit in een offer vir ewig weggevat. So dat ons vrymoedig kan kom. En nou kom God en God kom woon binne in ons. Mense, hoe kragtig is dit as die almagtige God binne in jou kom bly deur sy Heilige Gees? Wie, kom ons vat dit net so, as 'n verkeerde gedagte binne in jou kom bly, het daai ding klaar effek in jou lewe. Wat nou nog as die almagtige God in jou kom woon? Jy hoef nie daai God reëls te gee nie. Hy lewe, hy is heilig. Want as jy op 'n punt kan kom waar jy besef, in my eie dade kan ek nooit heilig wees nie, maar God het my kom heilig. En jy kan dit regtig glo. Sal jy sien hoe God in jou lewe. Dis eenvoudig as dit. Daai ou sê vir my, Bertie, jy weet nie hoeveel God sonde haat nie. Ek sê vir hom, hy sê vir my, die Here sal jou nog straf. Hy sê het my voor mense, net so, soos hierdie. Ek sê vir hom, ek wil jou 'n paar vrae vra. Ek sê, wat het Jesus kom doen op die aarde? Hy sê vir my, kom sterwe vir die sonde van die wêreld. Ek sê, okay, was dit vir die wêreld of vir die kerk? Hy sê, vir die wêreld natuurlik. Ek sê, het hy regtig haar sonde verwyder? Hy sê, ja. Ek sê vir hom, nou, wat is jou issue?
What's the issue? Al wat die issue is, is kom ons maak wat ons glo, wat ons geleer is van kleins af, net een realiteit. It's really like that. Het kom wegvat, so dat ons vrymoedig voor God kan kom. Maar ek het nog heel wat gedink, God is kwaad. God is nie kwaad nie. Maar nou kan jy by die Bybel sê, daar is een eindtyd oordeel, net vir hulle wat nie hierdie offer wil ontvang nie. Dis al, wat hom wil beroep op sy eie werke om gered te wees. En nie op die werke van God wat die mensdom red nie. Ek vertel altyd die story as ek preek. Ek het aan Douglas geblei. Nou, Douglas word so warm soos die maams by die omgeving. Hy word so lekker in die 40. En die aand koel hy nie af nie. So 38. Weet jy nou, imagine ek ry nou met my vroukie in die kar en ek sê vir haar, so tussen Douglas en Kimberley of Douglas en Prieska, vir alles nog warmer, sê ek, hoor jy so, stop haar so, ek sê, klim gauw uit, kyk net of die wiel nie pap is nie. En dan klim sy en dan slaat ek die deur toe en sluit ek om. Dan sit ek haar so, ek trek so 45 grade Celsius, sy is buite. Eers sal sy, man, hey, is hier een grapie? Is warm hier buite? Sê ek, nee, ek toets jou om te kyk of jy my sal vertrou, of ek hierdie deur sal oopsluit. Stop, dadelijk. Ha? Ek toets jou. En as hy ou velletjie nou al blase gebrand is in hy son, dan kom hy ander ou voorbij en hy sê, hey, wat gaan nie aan? Dan sê jy, nee, ek leer my vrou gehoorsaamheid. Ek leer haar commitment. Hierdie is haar desert experience. Ek lei haar dier die woestijn. Huh? Wie wat? As haar aan nou stop, gaan sy saam omry. Sy is klaar met my. En dis wat gebeur het met verkeerde concepte. Ons, die slechte goed wat gebeur, word aan God toegeskryf. Dis hoekom mense nie met God iets te doen wil hê nie. Dis hoekom so saak jy gesê het, hy sê, die ouwens sê, as die dominee al kom, al sê hulle, chips, hier kom die dominee. Steek hulle, staan hulle so met die bier, asof die dominee blind is. Die concept van God is, chips, pas op. Waar toe Jesus op die aarde was, het die sondaars gedroom om Jesus. En as die ouwens die fariseers gesien het, het hulle gesê, watch out, chips. Maar die sondaars het daarvan gehou om by Jesus te wees. Hoekom? Luister man, as jy in een kroeg instap, en jy gaan sit daar, en die ou rook sy sigaret, en hy drink sy bier, en wat ook al. En jy sê vir hom, hey man, mens rook jy so nie, en wat sy gesuip is die? In die kroeg. Denk jy die ouwens gaan van jou hou? Denk jy hulle gaan sê, maar kom ons maak tyd met hierdie ou, wat een wonderlijke ou! As jy in die kroeg gaan, dan praat jy nie oor, jy mag nie vloekie, jy mag nie drink nie, jy mag nie rook nie. Jy praat nie oor hy goed nie. Dan moet iets anders wees waaroor jy praat, wat die waarde van die persoon kan losmaak binnen hom. Laat hy ander besef kry, en vanuit die ander besef is hy bekragtig tot 'n nuwe lewe. En dis waaroor hierdie evangelie gaan. Dis nie 'n lisensie tot sonde nie. As jy sê nie, maar hierdie liefdesboodskap is 'n lisensie tot sonde, dan sê jy God gee mense 'n lisensie tot sonde, want hy is liefde. Dis al lisensie wat ons het tot 'n nuwe lewe, mense. Die Bybel sê die sondaars, luister mooi, het het hulle gewoonte gemaak om na Jesus toe te gaan en na hom te luister. Die sondaars. En die fariseers het gemurmureer omdat Jesus hom opgehou het met sondaars. Jy kan nie die heeltyd, die ding is, God, Jesus was nie mense se dade bewus nie. Hy was God bewus. Die fariseers en Jesus het die Bybel verskillend gelees. Toe die fariseers hierdie Bybel lees, toe lees hulle hierdie Bybel met die konteks van wat moet ek doen vir God.
Toe Jesus die Bybel lees, toe lees hy hom vanuit die perspektief om te ontdek wie hy is, want hy was klaar die Seun van God. So jy as gelovige, ons kan nie meer soos die Fariseërs die Bybel lees, om te sien wat het 10 goed moet ek vir God doen nie. Ons lees hierdie boek om te ontdek waarin het God ons herskep. So dat ons kan glo wie hy ons gemaakt het, want deur die geloof manifesteer die krag in jou leven. Ons kan nie glo in 'n God wat hy die hele tyd hierdie woestyn ding nie. Hy vat toe hierdie swaar tyd om iets te leer. Mense luister mooi en ek weet ek raak sekere geloofssisteme aan en miskien ek weet nie van watter kerk is die mense nie. Is dit in jou kerk gepreek? Maar as 'n swaar tyd iemand iets kon leer, dan moet die Zimbabwe sendelinge Amerika toe stuur. Swaar tye is nie ontwerp deur God om mense iets te leer nie. Van wanneer af die Bybel sê daar is 'n vyfvoudige bediening. Apostels, profete, evangeliste, herder en leraars. Volgens Efesiërs 4 vers 11. Dis nie apostels, profete, herders, apostels, profete, evangeliste, herders en swaar tye nie. Leraars. Die Bybel sê God het ons sy gees gegee wat ons leer. Wanneer jy deur 'n swaar tyd gegaan het, wat baie keer gebeur is, dan gaan praat jy met God, dan leer God jou uit die skrif. Dis nie die swaar tyd wat jou leer nie, dis God se gees wat jou leer vanuit die kruis van Jesus Christus. Maar al hierdie swaar goed word God toegeskryf, soos een wat ry in die kar. Nou sê hy, daar's 'n massiewe ongeluk gewees. En ek meen, dis ligte in die ambulans, en dis 'n lelike ongeluk, nie, mense lê in die pad, en whatever. Nou is die ouens ontsteld, jy weet, hulle sit in die kar, hulle is ontsteld, sê, hier, lelike ongeluk. En dis nou oponthoud, en hulle is nou sommer voor, jy weet, so hulle kan alles sien, dis verskrikkelijk sleg. En nou so halftalerig, toe sê vir die ander, weet jy, ek weet, wie is verantwoordelik vir al die ongeluk op die pad. Toe sê die ander ou, hy sê, weet jy, as jy dit het, kan ons baie geld maak, my maat. Want dan kan ons hierdie probleem uitsorg, en die regering sal by ons koop. Hulle ry so aan, die ou sê toe vir hom, nou ga jy nie vir my sê, wat is die oorsaak nie. Hy sê, nee, is daar ambulance, en hy kar met die blou ligte boop, hulle is die oorsaak. Hy sê, hoe kan jy dit sê? Hy sê, ek het nog by elke ongeluk gesien. En wat gebeur is, mense gaan deur swaar tye, deur woestyn experiences, deur egskeidings, kinders gaan dood, en al dat van goed, dan word die evangelie genoem, ten opsigte van dit, want God is daar om te help, as gevolg van goed wat gebeur in 'n gebroke wêreld, en nou word hy sommer alles toegesnou.